Dis Louise Meton van die Suid-Kaap Forum Koerant. Ek is hier op 'n plaas diskant Albertinia by die afdraai van die resiesbaan. Hier het vanoggend twee persone in 'n hut agter 'n huis op 'n plaas doodgebrand. Dit is tans nog nie seker wie hulle is nie. Die forensiese mense was in kontak met ons. Hulle gaan DNA moet neem om hulle geslag en hulle identiteit te bepaal. Op die oomblik is hier niemand op die toneel nie. Die polisie en almal is reeds weg. Maar soos julle kan sien, is hier regtig nie veel oor van die hut wat agter hierdie huis gestaan het nie. En kan mens die hartseer sommer sien van wat alles net oorgebly het na dit gebeur het. Dit het vroegoggend gebeur. Ons wag nog vir verdere inligting.